Baie dankie dat jy hier is vanochtend, ek waardeer dit, het is lekker om saam met jou kerk te kan hou, en ons eer die Here, want hy is nog steeds in beheer. Vir wie het die Here deurgekom in hierdie week, kan ons net so vinnig sien. Kom ons loof die Here, halleluja, is hy nie so goed vir ons nie? God werk op een aardige manier, hy doen bo wat jy verwag, of wat jy bid, doen hy vir ons, en moet nie die fout maak om te dink dat God moet het so doen nie. God doen dit op verskillende maniere en hy kom vir ons deur en gee ons om al die eer daarvoor en ons loof sy naam. Halleluja. Nou, ons het reeds gesê, baie geluk aan Christopher en Simone. Hulle is gistermiddag het Kobus, hulle getrou hier so onder by die gasthuis en dit was so mooi geweest. Ek het die fotootjies gesien. Ek was nou nie daar nie, want ek en my goeie vriend Jan, waar is hy Jan, waar net so bykie, ek en hy het 'n ander troue gehad by Jonkersdam en het ons dan daar vir Quentin en vir Brenda Miles getrou gistermiddag. Ook 2 uur, en Kobus' trouwe was ook 2 uur gewees, en is het nie so lekker om deel te wees van die trouwe. Vanmiddag het ons dan ook 2 uur, het ons die trouwe daar so vir Willem, en dan staan het gegoop, asjeblief julle twee kies man, ons trouw hulle twee vanmiddag, so kan ons vir hulle lekker aan het klap, ook net gee asjeblief man. Prys die naam van die Here. Is daar nog iemand wat getrouw wil word? Dit lyk my, ons doen het maar die is daar nie. Loof die naam van die Here, prys sy lieflike naam. Great. Ach, kan jy my guns doen vanochtend asseblief, want ons sit so lekker vanochtend, ons is familie, en ons maak die naam van die Here groot. Wil jy nie net so vir 'n oomblik jou hand net so op jou hart sit nie? Want weet julle wat, ouens, ek staan nou vanochtend hier voor julle, en ek sien julle kyk my so op en af, maar moet nie worry nie, ek kyk jou ook op en af hoor. So, dis alright. Maar weet jy, dat ek kan nie eindelijk regtig iets vir jou doen nie. Een woord spreek vanochtend, wat jou gaan raak, en ek hoop en ek vertrou so, maar op die einde van die dag, dit maak nie saak wie jy is of wat jy is nie, dit is net God wat vanochtend vir jou iets kan doen, en ek weet nie van julle nie, ouwens, ek weet nie van julle nie, maar ek wil nie dieselfde wees as wat ek gister was nie, ek wil verander, ek wil groei in die Here. Kan nie saam met my stem vanmorgen, so kom ons sit het vanmorgen ons hand so op ons hart, en ons sê, Here, dankie dat ons vanochtend kan kom, en dat ons kan, soos wat Jakobus 1 vers 23 vir ons leer, Here, dat ons kan ontvang met sagmoedigheid, die ingeplante woord van die Here, wat in staat is om ons siel te red. En ons gee al die eer daarvoor in die naam van Jesus. Amen, amen. Nou, as julle julle maskers net so bietjie aftrek, gee my net 'n smile asseblief. Dankie, dan weet ek julle is vriendelike mense. Dan kan ons lekker die naam van die Here aanroep en hom groot maak. Nou, my broeders, ek het nou vir jou nuus. Kyk nou gou my oë asseblief. Het jy geweet dat, maak nou nie saak wie of wat jy is vanoggend nie, en ek het groot en hoog respek vir jou, maar het jy geweet dat jy moet vir my lief wees? Jy het geweet, jy moet vir my lief wees, of jy nou dit wil of nie, jy moet vir my lief wees, nee. Nou as jy nou vir my lief is, sê nie, dag, ek is lief vir jou pastoor, asseblief man. Dankie, dankie, prys die naam van die Here. Ek is ook baie lief vir julle en ons bid vir julle en mag die naam van die Here verheerlik word in jou lewe. Ons staan stil by 'n nuwe tema hierdie maand en ons tema is dan Stay in the Game. Laas maand het ons gepraat van Get in the Game en hierdie maand wil ons gesels oor Stay in the Game. En is het so baie lekker om dan vanochtend te kan verklaar dat ek is so bly dat van die ouwens wat hier is, talle mense het deel geword van die spel. En is ek bly daaroor. Ons gaan so in die volgende paar weke sal ons een lysie op die bord sit waar ons gaan vra asseblief raak betrokke in daardie area in die dienswerk van ons gemeente. Daar is baie ou dingetjies, as julle maar in die oggend so van 7 uur af hier by die kerk aankom op 'n sonoggend, is daar baie ou dingetjies wat ek en Kobus raakvat om dit gerieflik en lekker te maak vir jou. En ons gaan vra, kom ons wees deel van dit wat die Here in ons gemeente wil doen, want op die einde van die dag wil God hê dat ons moet groei. En die groei van die gemeente is nie net my verantwoordelikheid nie, is elkeen van ons se verantwoordelikheid. Dit sê die skrif vir ons daar in Efesiërs 4 vers 16. So ons gaan hierdie maand gesels oor Stay in the Game en gaan ons daarby stilstaan vir die volgende 2 of 3 sondae dan. Nou, as jy jou Bybel het, blaai saam met my na Filippense 1 vers 6 en ons gaan so 'n bietjie in die Bybel rondspring, maar ek sal die skrif hier aankondig soos ons daar kom. Maar in Filippense 1 vers 6, as jy nie Bybel het nie, dit is ook op die bord, in die 33 vertaling, 'n baie, baie welbekende skrif, wat ek dink ons allemaal ken al by die tyd, wat vir my in die week net weer oopgebreek is, en ek net weer daarna gekyk het. So Filippense 1 vers 6, een van die briewe wat Paulus geskrywe het aan die gemeente in Filippi. Goed, as jy daar kan ons omlees, net daar een versie, vers 6. In vers 6 sê, omdat ek juis hierop vertrouw, dat hy wat 'n goeie werk in julle begin het,
dit sal volëindig tot op die dag van Jesus Christus. Kan jy mooi sien wat sê die Bybel daar? Hy sê dat hy wat 'n goeie werk in julle begin het. So met die gevolg is dat Paulus praat daar met die mense in Filippi. Die feit dat ek en jy die Bybel het, praat Paulus dan ook met jou en met my vanoggend. En sê hy, en ek is seker daarvan, dis God wat deur hom praat, omdat ek juist hierop vertrou, dat hy wat 'n goeie werk in julle begin het, dit sal volëindig tot op die dag van Jesus Christus. Nou my broer en sister, ek glo nie dis vir jou nuus nie, maar weet jy dat dit wat God begin, dit sal hy volëindig. Dit wat God begin, dit sal hy klaarmaak. En die rede daarvoor is, is dat God ken die einde aan die begin. God gaan nie ophou nie. God gaan nie koot nie, as ek het so mag sê. Hy gaan klaarmaak dit waarmee hy begin het. So die uitdaging en die probleem is nie aan God se kant nie. God sal klaarmaak wat hy begin het. Maar die uitdaging en die probleem is, my broer en suster, en nou moet ek eindelijk daar gaan sit, want ek praat nou met jou en ek praat met myself. Die uitdaging is, dat ons gee so maklik op. Ons gee so maklik in. Ons los so maklik. En dit is die, en hoor my woord gebruik, want ek wil het versigtig gebruik vanoggend, dit is die dat mense met wie ons in contact is, tot die indruk kom dat God iewers opgee. Want jy sien, God werk deur jou en deur my. En ek en jy, en hier is 'n verskriklike belangrike beginsel in die Bybel, ek weet nie of jy dit al so gesien het nie, maar die feit dat jy en ek die Here dien, is nie maar net sommer om hemel toe te gaan nie. En ja, dit ook. Maar is nie maar net sommer om hemel toe te gaan nie. Ons het 'n verantwoordelikheid aan hierdie kant van die graf. En aan hierdie kant van die graf is ons verantwoordelikheid om God te verteenwoordig. En dit sê 2 Korintiërs 5 vir ons so baie duidelik. Hy sê die versoeningswerk wat Jesus begin het toe hy op die aarde was en hy gesterwe het en opgevaar het, het hy vir jou en vir my gegee om dit aan te gaan met dit. So ek en jy is nie maar net 'n naam Christene nie. Ons is 'n verteenwoordiger van God en my broer en suster, dit is hier waar dit so baie belangrik raak vir my. Want in my handel en in my wandel, in my skouerskuur met mense, in my omgaan met mense, hoe verteenwoordig ek God? Gee ek hoop? Gee ek aanmoediging? Gee ek liefde? Gee ek genade? Want ek verteenwoordig God. En as ek nou sê ek vanoggend, dan wil ek nie sê net ek alleenig nie. Kom ek sê ons. Ons verteenwoordig die Here waar ons ook al is. Dink u dit is om dowe neete dat Paulus by geleentheid sê, laat julle vriendelikheid aan alle mense bekend word. Want weet jy eerlik waar, en ek sê dit met soveel groot respek teenoor die God wat ons dien, God is nie 'n nors God nie. God is nie 'n bombastiese God nie. Maar as ek in baie kinders van die Here se gesigte vaskyk, en ek moet sien hoe verteenwoordig ons die Here, dan wonder party mense, hoe is God? Want mense sien ons, en omdat ons God verteenwoordig, kry hulle 'n idee en 'n prentjie. En hier is dit waar dit vir my so belangrik raak. Want jy sien, as ons sê, dat God maak klaar wat hy begin, dan wil ek jou die vraag vra, my broer en sister, dink jy nie, dit sal net reg wees, as ek en jy ook klaar maak wat ons begin nie? Dink jy nie, dit sal net reg wees, as ons sê, ons is verteenwoordigers van die Almagtige, dat ons daai gesindheid, ons sinne sal maak, om klaar te maak dit, wat ons begin. Ek sê weer, dat God werk deur jou en deur my. Het jy geweet dat jy so belangrik? Het jy geweet dat jy so belangrik in die oog van die Here, dat God jou wil gebruik, deur wie hy kan werk om mense te bereik? Het hy jou die mandaat gegee het om hom te verteenwoordig, om klaar te maak wat jy begin het? Jy sien my broer en suster, ek het agtergekom, en ek praat nou vanmorgen nie net met jou nie, want dit gebeur ook met my. Ek het agtergekom dat ons hou op, en ek sê dit nou baie versigtig, want hier sit een knoppie net so in my keel. Ons hou op om daai naam voor die Here te noem. Ons hou op om te bid vir mense. Ons hou op om uit te reik na mense. Ons hou op om te gee. Ons hou op om belang te stel in mense. En wat ons in die skrif lees, is dat as God nie koot nie, dan beteken dit dat ek en jy moet ook nie koot nie. Ons moet aanhou om vir mense te bid.
En glo my, my broer en sister, en die manier hoe ek God behandel, en hoe ek my verhouding met die Here bedryf, dan is ek baie dankbaar dat die Here nie al met my opgegee het nie, maar dat hy aangehou het, en nie opgegee het nie. Maar hy hou aan, hy hou aan. Maar toch, hou ons op. En dit is hier waar ek vir jou wil sê, my broer en sister, en miskien dalk moet ek vir jou ietsie sê, iemand moet het dalk hoor. You can run, but you can't hide. As God jou nommer het, dan het hy hom. Hy gaan klaarmaak wat hy begin. En weet jy, ek kyk vanochtend so oor die gehoor, en ek weet in my hart, dat hier sit manne en vrouwe, God roep jou. Nie noodwendig vir die voltydse bediening nie, maar God roep jou om 'n verskil te maak. En hy gaan nie ophou om te klop en aan te hou en stil te staan by jou nie. God hou aan, you can run, but you can't hide. Maar miskien dalk het ek en jy die persoon afgeskryf. Miskien dalk het ons opgegee, maar God gee nie op nie. Die Bybel sê vir ons daar in Matteus 7, sê vir ons, dat wanneer ek en jy aanhou klop, dan sal hy vir ons oopmaak. Wanneer ons aanhou soek, sal ons vind. Wanneer ons aanhou vra, dan sal hy vir ons gee. Nou ek wil jou vra vanmorgen, my broer, sit net so vir 'n oomblik, daar waar jy sit. Wil jy net jou oë so bietjie toemaak nie? En dink aan daardie een persoon vir wie jy gebid het, en na wie toe jy uitgereik het, maar as gevolg van omstandighede, en ek gaan nou daarby kom, het jy miskien dalk opgegee op daai persoon, het dalk opgehou om te bid vir hom, het dalk opgehou om hom te bel, uit te reik na hom toe. So wil jy nie net so bietjie jou oë toemaak nie, en dan sê jy hierdie woorde vir die Here, sê Here, ek sal u verteenwoordig. As ons hoor vanoggend, Here, dat u maak klaar wat u begin, Here, dan gaan ek ook klaar maak dit wat u in my begin het, ten opsigte van ander mense. Ek sal uitreik, ek sal bly bid vir mense, ek sal nie ophou nie, Heer, ek sal nie quit nie. En my broer en sister, kom ek sê vandag vir jou, dat kerke mis mense, as gevolg van die feit dat ons ophou, om uit te reik na mense toe. En nou praat ek, nie net met jou nie, ek praat met myself ook. Weet jy dat ons gee so makkelijk op mense, omdat hulle nie volgens ons die regte gedragspatroon openbaar nie. Ons wil hulle moet verander, maar nou verander hulle nie. Ons verander wel, in die feit dat ons ophou om te bid en ophou om uit te reik, verander ons wel, maar die persoon se gedragsvorm verander nie, noodwendig nie, of altyd nie. En dis hier waar ek en jy dan baie keer stop en ophou. Het jy geweet, dat het maak nie saak wat se gedrag ek en jy openbaar nie, God hou nie op nie. Nou kan ek een baie belangrike ding sê vanmôre, we are not in the behavior change business. Kan nie hoor wat ek sê vanmorgen, my broer en sister? Hier was 'n oomie by ons in die gemeente gewees, en hy het altyd vir my gesê, Gerry, you catch them, the Lord will clean them. En moet dit nie deur mekaar kry nie, my broer en sister, dis God wat die werk sal klaarmaak. Al wat ek en jy moet doen, is om lief te hê, en om te gee, en uit te reik. Ek lees 'n skrif in Efesiërs 4, en die Bybel sê dat God het gegee sommige as apostels en profete en evangeliste en herders en leraars. God het gegee sommige as. En dan sê hy in vers 12 dat die werk van hierdie vyfvoudige amp is om die heiliges toe te rus vir hulle dienswerk. Nou iemand het een keer gesê dat dit is nie die herder se plig om die lammetjies te kry nie, dit is die skape se plig. Nou ekskuus tog my broeders, ek moet nou nie dink ek praat nie herhalend van jou as ek sê skape nie. En die Bybel kom, en wanneer hy die woordkie skaap gebruik, is dit 'n Griekse woordkie by name probaton, wat beteken hy wat momentum het, in the process of becoming. Ouens, kom ek sê vandag vir julle, dat mense wat momentum het, is deel van die game. En nou moet ek in daardie game, moet ek nou bly. Ek moet in die game bly van, om te bid vir mense, om te gee vir mense, om uit te reik na mense. En dit is hoekom ek dit vanoggend wil onderstreep, om vir jou te sê, moenie daai naam vergeet nie. En as jy het, asseblief doen jouself gins en bel hom vanmiddag, of noem sy naam voor die Here vanmiddag. Sê, Here, ek sal u verteenwoordig, ek gaan nie ophou om vir hierdie persoon op te hou bid nie. Ek gaan aanhou bid vir hom. Ek gaan aanhou uitreik na hom toe. Want weet jy, my broer en sister, so gaan ons die kerk laat groei, en so gaan die kerk sterk word eendag, en gaan hy 'n groot en 'n magtige weermag in die hand van die Here wees. Ek wil vanoggend, wil ek dan 'n paar dinge noem, oor wat ons moet doen om in die game te bly. En een van die redes, of een van die dinge wat ons moet doen om in die game te bly, is juist dit,
dat ons moenie opgee op mense nie. En my broer en sister, ek weet nie van jou nie, maar wanneer laas het jy 'n nag deurgebid vir iemand, vir 'n persoon? Wanneer laas het jy gehuil, jou kussing nat gehuil, vir 'n persoon, wat miskien dalk die Here iewers begin dien het, en opgehou het daarmee? Wanneer laas het jy so omgegee vir daai ouwe, nie vir hom gestaan en preek nie, nie vir hom gestaan en 'n klomp skriffies stuur om hom te veroordeel nie, maar om vir hom te bid en regtig vir hom in te tree. Om in die game te bly, moet ons nie opgee op mense nie. Ons moet aanhou, bemoedig en bid en uitreik. En by hierdie punt wil ek dan sommer verskoning vra, asseblief as ek so 'n nag is op van ons mense. Want ek wil bel, ek wil hoor, ek wil weet hoe gaan dit, ek wil belangstel, want ek wil nie opgee op mense nie. Maar die tweede ding wat ek moet doen om in die game te bly, is nie net om op te hou, om te gee vir mense nie, maar ook bly in die game wanneer het kom by jouself. En ek het agtergekom, my broer en sister, dat ons is geneig om so maklik op te gee op onsself. Om op te gee op dit wat die Here in my begin het. Om op te hou, omdat die dinge nie uitwerk soos wat ek aanvanklik dit verwag het en dit wou gehad het nie en gebid het en geglo het nie. Wie van u weet dat die Here werk op maniere wat miskien al nie in my pakkie pas nie? Die Here werk heeltemal anders by tye. Partykeer werk hy soos wat jy en ek dit verwag, maar nie die meeste van die kere nie. Maar moenie op jouself opgee nie. Want weet wat, as God jou geroep het, dan het hy jou geroep en hy het jou bekwaam geag. En het maak nie saak wie wat sê nie. God het jou geroep. Luister hierdie mooi skrif in Judas 1 vers 20. In Judas 1 vers 20 sê die Bybel, maar julle geliefdes, nou weer praat hy met ons nie, hy sê julle geliefdes moet julle self opbou in julle allerheiligste geloof. Kan ek gou die vraag vra, en as jy dit sommer vir jouself sal antwoord, wie se werk is dit om myself op te bou in my allerheiligste geloof? Dis my werk. Ek moet myself opbou in my allerheiligste geloof en ek moet in die Heilige Gees bid, sê die Bybel daar vir ons in Judas 1 vers 20. So ek moet myself opbou in my allerheiligste geloof en hier is 'n baie belangrike ding, my broer en suster, vir jou en vir my, om deel te wees van die game, om in die game te bly, gaan ek myself moet opbou. Nou ekskuus nou vir hierdie ene, my broer en suster, weet jy, hierdie skrif sê, dat niemand hoef my te soebat en te smeek en oor my rug en oor my skouer te loer, sodat ek moet bid en Bybel lees en die Here dien nie. Niemand hoef my op te check nie. Hierdie skrifie sê ek moet dit doen. Ek moet myself opbou in my allerheiligste geloof. Nou wonder ek hoeveel van ons kry dit eintlik regtig reg. Dien ons die Here omdat ek wil en ek in 'n verhouding is met God, of dien ons die Here omdat ons genag word? Omdat ek saam gesleep word en ek moet dit nou maar doen en kom ek kry dit nou maar net klaar sodat ek iemand van my rug af kan kry. Of doen ek dit omdat ek in 'n verhouding is met die Here? Hier kom die skrif en hy sê dat jy en ek moet myself opbou in my allerheiligste geloof. Om in die game te bly, moet ek myself opbou. Nou ek weet nie wie van julle vir Gary van Aswegen ken nie. Ek sien dat sy familie bly ook, is ook vanoggend hierso en is het so lekker om hom ook in ons gemeente te kan hê. Ons het 'n celebrity by ons in die gemeente oor Gary. Nou Gary het vir die Stormers rugby gespeel en toe later het hy vir 'n ander span gaan speel. Ek is nie seker van die naam nie, want ek is nie goed met rugby nie. Ek skreeu vir die Lions en Victor Matfield is die kaptein van die Lions, nê? As ek reg, nê? Ok, so maar ek praat so 'n bietjie met Gary. En as jylle met Gary gaan praat, vir hom, om in die game te bly, om te bly speel vir die Stormers en vir die ander spanne dan, om te speel, is daar 'n strawwe oefenprogram. Het jy geweet dat hierdie ouens daar so, hierdie rugby ouens wat die ouens laat speel, hulle tot 'n dieet voorgeskryf. Jy moet eet soos wat hulle vir jou sê. En laat jy nou net 1 kilogram optel, dan sal hulle jou sommer skel. Gary sê vir my die ander dag, toe tree hulle daar so aan in die kaptein of die spanbestuurder of iemand staan voor hulle en hy sê, joch, maar julle het lekker dik geword, nee, sê hy vir die ouens, vir die rugbyspelers. Nou, dis nie lekker om te hoor nie, dis nie lekker om te hoor nie, maar hulle het gehoor wat die bestuurder gesê het, want hulle was onderworpe gewees aan hierdie strawwe oefenprogram. Maar my broer sitte, wanneer ons kom by die geloof en wanneer ons kom by die kerk, wonder ek of ons allemaal die guts het om toe te laat dat iemand vir jou in jou gees en in jou emosies inspreek en vir jou miskien dalk by 'n punt gaan sê, joh, het lyk vir my, jy het 'n bietjie lekker lui geword.
Of jy is like, jy het opgehou om in jouself te geloof. Of hoor jy so my boeta, jy moet regkom hierso. Jy moet vasvat. Jy moet nou groei. Jy moet jouself opbou. Hey my boeta, het lyk vir my jy het opgehou om Bybel te lees. Het lyk vir my jy het opgehou om te bid. Die oomblik as ons dit sê, doen ons as kinders van die Here, as Christene, hierdie snaakse ding, wat die Bybel van praat as aanstoot neem. Ons neem aanstoot wanneer mense dinge vir ons sê wat ons moet hoor en nie wat ons wil hoor nie. Dan neem ons aanstoot. Maar as ek het vergelyk met die wêreldse programme en hoe hulle dit doen, die sekulêre, dan laat hulle toe dat daar in hulle lewe ingespreek word. Ek bedoel, ek het vir baie lank het ek saam met 'n professionele orkes gespeel. En jete julle ouens, daardie ouens is nie kalm nie. Hulle is nie maklik nie. Laat jy nou net af noot afsing. Laat jy nou net 'n verkeerde druk druk. Laat jy nou net een van jou snare miskien ook nie uit is nie. Of uit is, dan sal hulle jou goed vasvat en goed vir jou roskam. En hulle is hard en krities op jou. Dominee Riekus van der Hoofen, en ons allemaal ken vir Dominee Riekus hieronder van die replika gemeente, hy was, vir baie lang was hy die skeidsregter gewees van hierdie spanne. Ek praat met Dominee Riekus en hy sê vir my, hy sê, jy kan nie glo wat se groot eise daar gestel word vir ouens wat die skeidsregter is nie. Net om die vluitjie te blaas, moet hy ook sy gewig dophou. Net om die vluitjie te blaas, moet hy fiks wees. Net om die vluitjie te blaas, is daar 'n sekere dieet wat hy moet volg. Net om 'n vluitjie te blaas, vir 'n klomp ouens wat speel. 'N harde, kritiese kriteria. Maar ek sê weer, my broer en suster, wanneer dit kom by die belangrikste spel, die spel van die lewe, is ons geneig om te gly, baie keer. Is ons geneig om dit nie so belangrik te beskou nie. Is ons geneig om dit miskien dalk laaste op ons prioriteitslys te stel. Want weet jy hoekom sê ek so, my broer en suster, en kyk my oë, want meeste Christene bou hulle self nie op in hulle allerheiligste geloof nie. Kom ons praat Afrikaans vanmôre, my broer en suster, en ek vra vanoggend vir jou, het jy vanoggend Bybel gelees? Het jy vanoggend gebid? En ekskuus, ek kla jou nie aan nie, en ek beskinder jou nou nie vanmôre nie. Ek wil vanoggend jou bemoedig deur vir jou te sê om in die game te bly. My broer en suster, hoor vanoggend vir my, om in die game te bly, gaan ek myself moet dissiplineer, gaan ek myself moet opbou in my allerheiligste geloof, gaan ek moet aanhou om in myself te glo. En ekskuus, ek praat nie van 'n humanistiese self glo nie, ek praat van dit wat God van my sê, om in die game te bly. Jy sien, die boek van Judas het net een hoofstuk. As jy hom gaan lees, hy is net so voor die boek van Openbaring, agter in die Bybel. Hy het net een hoofstuk. En wanneer jy die boek van Judas gaan deurlees, dan sal jy sien dat die konteks van hierdie hele boek, hierdie paar verse wat in hierdie boek opgeteken is, is om waaksaam te wees teen misleiding. My broer en suster, hoor vanoggend vir my, as ek en jy ons nie gaan versterk en opbou in ons allerheiligste geloof nie, gaan ek vatbaar wees vir misleiding. En misleiding gaan maak, en hoor my vanoggend, my broer en suster, misleiding gaan maak dat kinders van die Here, ouens wat dink hulle is Christene, die hemel gaan mis. Dis hoe ernstig dit is. En wanneer jy die boek van Judas deurlees, dan sal jy sien, ou Judas sê vir my en vir jou, leer die egte ken. Want as jy die egte ken, dan sal jy die onegte herken. Leer die egte ken. Hoe meer jy te doen kry met die egte, hoe meer gaan jy die onegte herken. Luister wat sê Judas 1 vers 4. Hy sê, want sekere mense het ingesluip wat lank tevore al opgeskryf is vir hierdie oordeel, goddelose mense wat die genade van ons God verander in ongebondenheid en die enigste heerser, God en ons Here Jesus Christus, verloon. So wat sê Judas hier eintlik vir ons? As gevolg van die feit dat mense hulle self nie opbou en hulle allerheiligste geloof nie, is die volgende stap, is misleiding. Misleiding wat inkom. En my broer en suster, ek weet nie van jou nie, maar ek het al een ding, het ek geleer in die lewe, en dit is, as ek verkeerd eet, dan het dit neeweffekte. Fisies nou. As ek fisies verkeerd eet, dan is daar neeweffekte. Ek gaan die prys betaal daarvoor. En jy weet waarvan ek praat. Maar hoor vanoggend vir my, as ek geestelik ook verkeerd eet, gaan daar ook neeweffekte wees. En daarom moet ek myself opbou in my allerheiligste geloof.
Ek moet nie opgee op myself nie. Ek moet myself versorg en myself versterk. Hoe sad sal dit wees, my broer en sister, en ek sê dit vanochtend met soveel groot respect, hoe sad sal dit wees, as ons net afhankelijk is van sondagochtend se diens vir ons geestelike groei. Ek kan nie net op sondagochtend se kos lewe nie. Ek moet elke dag aan die voete van die Here sit, elke dag moet ek my Bybel lees, elke dag moet ek bid, elke dag moet ek sê, Here, dankie, dat U my geroep het, elke dag, sodat ek kan groei in my geloof. My ou lektor, Dr. Verster, op die kweekskool het ons baie dinge geleer, toe ons daar was. Onder andere het hy vir ons een ding geleer, en dit staan in 2 Timoteus 2 vers 15. En hoor wat sê 2 Timoteus 2 vers 15, kind van God, want hy praat met my, hy praat met jou vandag. 2 Timoteus 2 vers 15, hy sê, lei jou daarop toe, om jou beproef voor God te stel, as een werker wat om nie hoef te skaam nie, maar wat die woord van die waarheid reg sny. My broer en sister, ek gaan dit alleenlik reg kry, as ek myself gaan versterk en opbou in my allerheiligste geloof. Ek het oor die jare heen, het ek geleer, en miskien is hierdie vir jou een skok, maar kan ek dit vanochtend voor jou stel? Moet nie altyd vir Google glo nie. Moet nie altyd vir Google glo nie. Doen ondersoek. Nie om twisgierig te raak nie, maar doen ondersoek. Versterk jouself. Gaan lees die Bybel. Want ek sê weer, as ek verkeerd eet, geestelik, gaan daar newe effekte wees. Maar in hierdie context, my broers, is daarom nie op te gee op jouself nie. Filippense 4 vers 13 is meer as net 'n verklaring. En ons is lief vir die skrif. Ons is lief vir Filippense 4 vers 13 wat sê dat ek is tot alles in staat deur Christus wat my die krag gee. Ons sê dit en ons quoteer dit, ek is tot alles in staat. Maar weet jy, my broers, is dit is meer as net 'n verklaring. Hierdie is 'n leefwyse. Hierdie is 'n leefwyse. Ek is tot meer in staat deur Christus wat vir my die krag gee. En weet jy, my broers, is dit wat ek agtergekom het, as ek op myself opgee, is dit net die resultaat van iets dieper liggend hier binnen in my hart, as ek op myself opgee. En kom, ek gee jou 'n brief vanoggend, dat hier sit mense hier vanoggend wat jou droom verloor het. Hier sit mense hier vanoggend wat nie meer in jouself glo nie. En ekskuus, ek praat nie van 'n humanistiese selfglo nie. Ek praat van dit wat God in jou gedeponeer het. Hier sit mense wat opgehou droom het, want jy het opgehou om in jouself te glo. En hierdie is net 'n resultaat van iets wat dieper liggend is. En hierdie ietsie dieper liggend is ons het opgehou om te vertrou en ons het opgegee op God se vermoë binne in ons. Wat sê die skrif vir ons in Romeine 8 vers 11? Hy sê, as die gees van hom wat Jesus uit die doodheid opgewek het, in jou woon. Nou kom aan, kind van God, kom aan, hoor vanoggend vir my. As die gees van hom wat Jesus opgewek het uit die dood, in my woon. My broers, dan kan ek nie stil bly nie. Dan kan ek nie Bybel lees nie. Dan kan ek nie bid nie. Ek moet aanhou, myself opbou in my allerheiligste geloof. Filemon 1 vers 6, ons het nou net Filippense 1 vers 6 gelees, en Filippense 1 vers 6 sê, hy wat 'n goeie werk in jou begin het, sal dit volëindig. Maar Filemon 1 vers 6, hoor wat sê hierdie skrif, hy sê dat die gemeenskap van jou geloof kragtig mag word, deur die kennis van alles wat goed is in jou, tot eer van die Here. Kom, ek gee jou op waarborg vandag, my broer en sister, as ek vandag 'n papier uitdeel, en ek sê vir jou, skryf my 10 dinge neer, wat vir jou, wat jy doen wat verkeerd is, en skryf my 10 dinge neer wat jy doen wat reg is. Weet jy, wat sê die statistiek, waar gaan jy begin? By dit wat verkeerd is. Want ons sien nie altyd die dinge wat reg is in ons nie. En ek wil weer sê vanoggend, ek praat nie van 'n humanistiese selfliefde en selfglo nie. Want weet jy, die skrif sê vir ons in Filippense 2 vers 13, dat hy wat in ons werk, sal wil en werk na sy welbehae. So dis God wat in my werk. En om myself op te bou, om nie op myself op te gee nie, gaan ek by tye moet sit en dit herken en dit raak sien. Here, wat het U in my ingeplaas wat goed is? Ek sê weer vandag, my broer en suster, dit wat God begin, sal hy klaarmaak, maar kan ek in hakies iets sê vandag? Met jou toestemming. Met jou toestemming. Want God manipuleer nie. God skop nie die deur van jou hart af. God gryp jou nie aan die nek en sê vir jou, jy moet hom dien nie. Maar dit wat hy in jou begin het, sal hy volëindig met jou toestemming.
En voor mij en voor jou om in die game te blijven, denk ik, mijn broer en zuster, gaan ons met vir Heere sê, Heere, ja. Heere, kom werk in mijn leven, kom werk in mijn hart. Heere, kom doen hier binnen in mijn hart dit wat U wil doen. So as ek net kan recap tot nu toe, mijn broer en zuster, om in die game te blijven, moet ik mijzelf opbouwen in mijn allerheiligste geloof. Ik moet niet op mijzelf opgeven. Nie. Nummer twee is, ik moet niet opgeven op mensen niet. Om in die game te blijven. Ik moet niet opgeven op mensen niet. En dan wil ik bij het derde punt wil ek stilstaan. En dit is wat die oude mensen gesê het, en ik het baie by die oude mensen geleerd. You have to pray through. Jij moet deurbid. Jij moet deurbid. Maar ik wil jou niet verveel vanmorgen, mijn broer en zuster, maar weet jij dat ons gaan moed om in die game te blijven, gaan ons moed aanhou om God zijn aangezicht te zoeken. Gaan ons moed om aanhou om te bid. Ik heb mijzelf gevangen die andere dag, ik stel mijn wekkerkie om vroeg in die ochtend op te staan om te bid. En toen die wekkerkie afgaan, toen kom daar een persoon daar bij ons huis aan, wat voor mij die meeste problemen gee in die gemeente. En weet julle wie zei? Dat is hierdie ou. Dat is hierdie ou. Want toen snoes ek die wekkerkie. En toen ik om snoes, toe draai ek om en ik raak weer aan die slaap en ik slaap verder in. En toen ik al wakker word, toen hoor ik so baie duidelijk die woorden van die Geest van God hier in mijn hart. If you snooze, you lose. If you snooze, you lose. So ek wil jou vraag nog, en my broer, wanneer laatst het jy die wekker gestel? Nie om dood te druk as hy afgaan nie, maar om op te staan. 3 uur in die ochtend, of 2 uur in die ochtend, of wat er tyd ook al, om God sy aangezicht te soek vir een specifieke ding. En weet jy, kan ek dit baie ernstig en baie pertinent stel vanmorgen, dat ek dink ons leven in een tyd waar ons werkelijk waar gaan moet bid. Ik zie ons leven in een tijd waar ons werkelijk waar God zijn aangezicht gaan moet zoeken. Niemand op die gezicht van hierdie aarde heeft de antwoord voor die problemen waarin ons is nie. Dat is net God. En ons gaan moet bid, ons gaan zijn aangezicht moet zoeken. En ons gaan moet deur bid. En wil ik dit vanmorgen pertinent, wil ik het verklaar. En ik sta op hierdie verhoog, op hierdie kansel vanochtend en ik zeg dit. This will be a house of prayer and healing to the nations. Ik roep jou vanmorgen op. Ek moedig jou aan vanmorgen. My broer en sister, kom ons bid deur. Om deel te wees van die game, begin by gebed. John G. Lake, wat in 1910 die AGS beweging begin het, hier in Wakkerstroom, daar was herleving geweest. Het 2 weke voordat hy Wakkerstroom toe gegaan het, het hy een man gestuur, met die naam van John Hyde, om te gaan bid. Kom ek sê vir jou, my broer en sister, niks gebeur as ons nie gaan bid nie. Kan ek het weer sê? Niks gebeur as ons nie gaan bid nie. En daarom is het zo ernstig. Hoekom denk u, beklei die duivel dit zo hard, dat ons niet moet bid nie? Iemand het een keer vir my gesê, dat die sondagochtendse opkomst by die dienst reflecteer die pastoorse populariteit. Die sondagaandse opkomst reflecteer die gemeentese populariteit. Maar die woensdagaandse bid hier, reflecteer Godse populariteit. En my broer en sister, ek wonder hoe populair is God dan, as ons kyk daarna. Wanneer ons een oproep doen op gebed, ons gaan saam bid, ons gaan die Heere sy aangezicht soek, hoeveel mense daag op? En toch is dit ons antwoord. Daar is krag in gebed. En ek staan vanochtend hier voor jou om vir jou te sê, as jy en ek, nie net op die veld draf nie, maar op die veld wil bly, gaan ons met deur bid. Ons gaan met deur bid, en aanhou om te bid. En dan maak ek klaar vanochtend, to stay in the game, en sommer net in Engels het hierdie gedachte by my gekom, toe ek voorbereid het. To stay in the game, we have to move from thanksgiving to thanksgiving. Kan nie hoor wat ek sê vanmorgen, my broer en sister? We have to move from thanksgiving to thanksgiving. Wat beteken vir my, wat vir my beteken, dat dankbaarheid is nie een resultaat nie. Dankbaarheid is een gesindheid. Om in alles dankbaar te wees, my broer en sister, is nie altyd so makkelijk nie, maar is een gesindheid, en om hier die gesindheid aan te wakker, en hier die gesindheid te kweek in my hart, gaan my help, om in die game te bly. My skoonma was in die week hier so gewees, hy het so bykie by ons kom kuier, en ek het so gespot, my vrou het my so stamp in die ribbes gegee, toe ek gesê het, sy kom om haar besem te diens, en toe stamp my vrou my so, maar ons spot nou maar net so, want ek is baie lief in my skoon, maar sy het in die week het sy kom kuier, en weet julle my broer en sister, dat ek wens julle kan haar ontmoet,
Ek wens regtig julle kan my skoonma ontmoet. My skoonma het dit nie breed nie. My skoonma het dit nie baie nie. Maar weet jy, as daar nou ooit 'n vrou is wat deur bid, is dit my skoonma. As daar ooit 'n vrou is by wie ek geleer het om aan te hou en aan te hou vra en nie op te hou nie, is dit by my skoonma. As daar ooit 'n vrou is wat dankbaar is ongeag haar omstandighede, is dit my skoonma. En eer ek die Here vir 'n skoonma wat die Here dien. Eer ek die Here vir 'n skoonma wat vir ons bid. As my vrou haar bel hier op die einde van die gesprek, dan sal my skoonma altyd vir my vrou vra, "En hoe gaan dit met Gerard?" En dan vra ons my vrou vir my, het. My skoonma was op 'n stadium in die hospitaal gewees met 'n heupvervanging en die spesialist wat haar geopereer het daaronder in Newcastle het my 3 keer gebel, maar dan antwoord Rita die foon en dan sê die spesialist, "Can I speak to Mrs. Joubert's son?" En dan word my vrou so bekwaad, "Dee, hier's die foon." Want dis my skoonma. As ons beklei, dan vat my skoonma my kant. Ek is baie lief vir my skoonma. Ek het baie dinge by haar geleer. Onder andere het ek by haar geleer om dankbaar te wees. Dankbaar te wees vir dit waardeur ek en jy gaan. My broer en suster, sommer so kort en sommer so eenvoudig en sommer klein. Om deel te wees van die game is heeltemal 'n ander ding as om in die game te bly. Om deel te wees van die spel is heeltemal 'n ander ding as om in die game te bly. Ek moedig jou aan vandag. Weet jy, dat in die game gaan jy 'n paar keer getackle word. In die game gaan jy 'n paar keer miskien al die bal verloor. In die game gaan jy miskien al 'n paar keer gepootjie raak. En soos ek, toe ek rugby gespeel het jare terug, in die game gaan ek baie keer my eie mater duik. Dit gebeur. Maar dit gee nie vir my en vir jou die rede om af te klim nie. Of om uit te klim nie. Of om te gaan sit op die bench nie. In die spel van die lewe is daar nie 'n bench nie. Ek is of deel van die game of ek is nie. Ek is of in die game of ek is nie. En die vraag is vanmôre, hoe gaan dit wees, my broeders? Gaan ek opgee op mense? Ek vra jou weer. Het jy geweet dat Andreas, een van die disippels van Jesus, het vir Petrus aan Jesus voorgestel? Andreas het vir Petrus gesê, "Kom, ek het die Messias gevind. Ek gaan jou voorstel aan hom." Andreas. En weet jy dat as jy die Bybel gaan lees, sal jy sien dat Petrus, die ou Sangiaan, hierdie ou met die impulsiewe temperament, hierdie Petrus het die wêreld geskit vir Jesus. Wie weet, dalk bring jy iemand saam kerk toe en daai ou skit die wêreld vir die Here. Dalk, net dalk, hou ons aan om te bid vir daardie een persoon, wat miskien al volgens jou nie die regte gedrag openbaar nie, maar ons hou aan. Wie weet, dalk in tyd wat kom, skud hy of sy die wêreld vir die Here. Kyk my gou in my oë, my broer en suster. Kyk my vinnig in my oë. Hoor vanoggend vir my, jy is die moeite werd. Jy is die moeite werd. Kan ek jou vra in die naam van die Here, moenie opgee op jou droom nie. Kan ek jou vra, moenie ophou om te glo in jouself nie. En asseblief, verstaan my, as ek dit sê, nie 'n humanistiese glo in myself nie. Ek glo in myself omdat God goed in my gedeponeer het. En hy my vertrou het, hy dit aan my toe vertrou het, daarom glo ek in myself. Nou kan ek jou vra, kan jy in jouself glo? Tel jou kop op, man. Tel jou kop op, jy is nie maar net hier nie. Tel jou kop op en dien die Here. Tel jou kop op en lewe jou getuienis uit. Ja, ek weet jy het 'n verlede. Ja, ek weet jy het 'n paar keer misgevat. Ja, ek weet daar dinge gebeur. Maar tel jou kop op. Jy is 'n kind van die Here. Glo in jouself, moenie jou droom verloor nie. Laat jou hart weer klop vir die Here. Moenie dit los nie. En dan sê ek, in die derde plek het ek gesê, kom ons wees dankbaar. Dankbaar is 'n gesindheid. En ouens, het ons nie soveel rede nie om dankbaar te wees. In die week toe dit so lekker reën, toe sê ek, "Jog Here, dankie. Dankie vir die lekker reën. Ons het gevra en die Here het gegee." Dit is nie so lekker nie. En dan in die vierde plek het ek gesê, my broer en suster, ek daag jou vanmôre uit. Kom ons bid deur. Ek wil begin met 'n aksie, as ek dit 'n aksie mag noem, so binne in die volgende week of twee, wil ek dit begin mee, om op 'n Vrydagoggend tussen 6:00 en 8:00 die kerk oop te sluit, en net musiek aan te sit, en gaan ek vra, as voordat jy werk toe gaan, voordat jy gaan doen, jou dag begin, kom staan so 'n bietjie vroeër op 'n Vrydagoggend, en kom bid net saam op 'n Vrydag.
Ons gaan net muziek aan sit, die gaan net agenda wees nie, ons gaan nie preek nie, ons gaan net muziek aan sit. En ons gaan net een paar pointers hiervoor sit, waar ons wil hee, dat gebid moet word. Maar kom bid saam. As ons sê dat daar is krag in gebed, kom aan julle, ons kom ons bid dan. Kom ons doen dit. Kom ons bid deur. En ons vertrou die Here, want hoor van my vanochtend, the best is yet to come. The best is yet to come. Ek dink amper, jy gaan geskok wees vanochtend as ek vir jou sê, dat God het herlewing in stoor vir Standerton. God het herlewing in stoor vir Standerton. En ek wil deel wees van dit, ek wil dit nie mis nie. Ek wil deel wees van dit. So nou dis hier waar jy nou inkom, my broer en sister, ek gaan vir jou vra om saam met my te staan asseblief. Sommar allemaal, as jy saam met my sal staan. En ek challenge jou vandag, moet nie net sommer staan vandag nie. Staan omdat jy vanochtend hierdie uitdaging aanvaar. Sê, Here, ek is nie maar net hier nie. Ek gaan een verskil maak in die spel van hierdie lewe. En ek gaan een gebed bid vanmôre. En as jy wil deel wees van dit, sit net jou hand so op jou hart. En sê, Here, dankie dat jy ons roep. Vader, dankie dat ons aan vanmôre sommer so geluister het na die eenvoudige kort boodskap. My gebed is, Here, dat daar die boodskap dan vanochtend in ons harte sal vastslaan. En Here, dat ons nie net sal sê dat ons Christene is nie, maar dat ons dit sal lewe. En Here, ek het agtergekom, die enigste manier waarop ek dit kan lewe, is om in die game te bly. Here, ek kan nie sê dat ek is 'n Christen as ek nie in die game bly nie. En daarom staan ons vanmôre as 'n gemeente voor U, Vader, en ons wil sommer 'n verklaring maak hier in ons eie harte, hier in ons eie gees, deur te sê, Vader, ons wil aanmeld vir diens. Here, ons wil aanmeld, en bid ek vandag, gebruik ons, Here. Here, if you can use anything, use me. Here, ek het agtergekom, Vader, dat U trek 'n reguitstreep met 'n krom swaard. En Here, ek kom vandag, en hier is 'n klomp krom swaarde wat voor my staan, en hier voor op die verhoog, ek ook, Here, ons is krom swaarde, Vader. Maar ons kom vandag en ons vra, kom gebruik ons, Here. Kom gebruik ons, en Here, wil ek my geloof stretch, deur vir U te vra vandag, dat in hierdie week wat voorlê, dat daar geleenthede sal opkom, by elkeen van ons wat hier staan, Here, waarin ons dan, in die game kan wees, in die game kan bly, sodat U verheerlik mag word. Ek vra dit vanmôre, in die naam van Jesus, Here, ek seën vanoggend ons mense, ek seën hulle met 'n honger vir U, Here, Here, ek kom vandag, en alles, bo alles, Here, bid ek, vir 'n gees van gebed, om op ons gemeente te kom, Here, in die naam van Jesus, dat ons gesamentlik U sal soek, en U naam verheerlik daardeur, en ons loof in die naam van Jesus. Amen, amen. Baie dankie, kom maar.